Het jy al agtergekom dat ons almal nogal 'n ekstra myl kan loop as ons iets doen waarvan ons hou of iets wat ons uit vrye wil doen? Maar dat daar 'n stuk moeite lê in iets wat ons voel ons moet doen, veral as ons regtig moeg is. En daar's baie tye van die jaar wat ons net so uitgeput is en so moeg is van spanning en vroeg opstaan en dissipline en nog verantwoordelikhede dat ons almal op die plek kom wat ons net wil sê, stop. Ja, jy geniet dalk jou werk, maar omdat jy elke dag teen 'n vasgestelde tyd moet inval en ongeag hoe gedaan jy is moet aanhou, raak 'n lekkerte 'n swaar nie wil doen nie verpligting. Daar mag baie redes wees, soos fisiese en emosionele moegheid, die feit dat jou werk nie meer vir jou opwindend en uitdagend is nie, dat jy afgestomp voel. Dalk sukkel jy met verhoudings by die werk, of dalk voel jy net totaal en al oorweldig. As jy vandag om watter rede ook al op moedverlore vlakte sit, word vir 'n oomblik stil. Dink mooi waarom jou moed gebreek is. Is daar dalk iets wat jy daaraan kan doen, werk kan maak, 'n plan van aksie wat jy kan uitwerk? As dit egter iets is waaroor jy nie beheer het nie, lê dit met oop hande voor jou Vader en vra dat hy aan jou besondere wysheid, insig en genade sal gee om perspektief te kry oor jou situasie, om vanuit die groter konteks daarna te kyk en te weet, hy gee vir jou genoeg genade. Jy sal ook hierdeur kom. Ek bid dat jy vandag die diepe moed sal ontvang om die woorde van 2 Kronieke 15 vers 7 jou eie te maak. Vertrou op die Here. Moenie moedeloos word nie. Julle sal vir julle werk beloon word. Kom ons bid. Ai Vader, vandag is nie een van daardie uit die bed wil vlieg en wil hardloop daar nie. Nee, ek is regtig maar 'n bietjie sleepvoet en nie so vol moed soos wat ek moet wees nie. En U ken die redes. Help my om vandag na die groter prentjie te kyk en te onthou dat midde in alles ek altyd 'n diep motivering kan kry van U. Help my om vandag met nuwe moed die dag tegemoet te gaan en te weet ek kan 'n verskil gaan maak. Ek kan deur die manier hoe ek dinge doen, die manier hoe ek werk, iets vir iemand anders beteken. Here, dit sal vir my in die moed gee. Amen.